huis van die Here. Kan ons die Here lofoffer gee? Yes. Goed, ek gaan sommer, hoe sê mense in Afrikaans, dadelik met die deur in die huis opneem. So kom ons gaan en ons gaan lees, ons boodskap, ons tema van vandag is verseël. Goed, is dit beter? Op verspreek op julle. Goed, so ons tema vir vandag is verseël. En ons gaan dan lees uit Genesis uit. In die Ou Testament gaan ons begin. En ons gaan in Genesis 6 vers 14 lees. En onthou, dis die storie van Noag, nie? Maar die Here vir Noag 'n opdrag gee en hy sê, maak vir jou 'n ark van goeie verhout, met afdelings moet jy die ark maak en dit binne en buite met pik bestryk. Ja, tot dusver, tot sover. Ek het dit so sê. So God gee nie net vir Noag 'n opdrag nie, maar hy gee vir hom spesifieke besonderhede. Wanneer God vir Noag sê om die ark te bou, gee hy hom alles. Hy gee vir hom die afmetings, hy gee vir hom die materiaal, die verdiepings, die opening, waar die deur moet kom. En dan kom daar 'n detail wat ek en jy baie keer mislees. En dit is die feit dat die Here vir Noag sê, bestryk dit binne en buite met pik. So met ander woorde, verseël dit van buite af en binne af. Nou, hoekom sal God dit uitdruklik vir Noag noem? Want God het geweet wat kom en Noag, dink ek het nog nie verstaan wat op pad was nie. Daar was 'n storm op pad gewees. Nou, wanneer die storm kom, gaan die ark nie getoets word aan hoe indrukwekkend dit van buite af lyk nie. Nee, dit gaan getoets word aan die feit of lek dit nie. Want as dit lek, gaan daardie ark sink nie. So, die gevaar van die ark was nie net die buitekant nie, maar die water buite wat binne in die ark in kon kom. En skielik gaan hierdie teks nie meer oor Noag en die ark nie, maar dit gaan oor my en jou. Want sien, baie keer wanneer daar probleme in my lewe en in jou lewe inkom, bars dit nie net sommer in. Is dit reg so? Maar dit begin wanneer iets kleins in my en jou lewe begin insypel. Nou insypel, ons weet dit, as daar openingkie is, dis dan wanneer daai watertjies begin deursypel, né? Nou dit kan 'n gedagte wees in my en jou lewe. Dit kan 'n kompromie wees. Dit kan 'n gewoonte wees, dit kan dalk 'n brok wees. Dit kan dalk 'n verkeerde invloed van buite af wees. Dit kan 'n halwe waarheid wees. Of dit kan net 'n klein opening wees. Nou die gevaar met 'n klein opening is dit lyk nie van die begin af gevaarlik nie. Dis net 'n klein opening. En daarom is die tema van vandag eenvoudig net verseël. Sien, die water hoef nie binne in die ark in te kom om dit te breek. Ag, die water hoef nie die ark te breek nie. Dit moet net binne in die ark inkom. Is dit reg so? So ons dikwels die vyand moet iets dramaties in my en jou lewe doen om 'n mens van koers af te kry. Dit is nie so nie. Ons kan dieselfde sê van 'n skip. 'n Skip hoef nie middeldeur te breek om te sink nie. Dit moet net water inneem. So Satan hoef nie noodwendig vandag vir jou te oortuig om God te verlaat nie. Ja, hy moet jou net kry om een openingkie in jou lewe oop te los. Net een gebied waar jy miskien sê, Here, ek wil nie vandag met u oor praat nie. Of ek dink ek kan dit vandag uitsorteer. Ek kan doen dit. Ek kan dit beheer. Of dit is nie so ernstig nie. Maar as 'n gevaar, want weet julle wat, die woordjie kompromie is nie altyd in hierdie woorde geskryf wat sê, ek verwerp God nie. Dit begin dikwels net met, net hierdie een keer. Ek wil net nog hierdie een keer hierdie sonde doen. Of ek wil net nog een keer dit doen. Of dat doen. Die ark se probleem was nie dat daar water rondom die ark was nie. Want die ark was juis gebou vir dit.
Die probleem sou wees as die water sy grense oorskry het. En hier lê 'n belangrike waarheid hierin. Nie alles wat rondom jou mag wees, mag hier binne in jou wees nie. Ek en jy lewe in 'n wêreld wat vol vrees is. Maar vrees hoef nie jou hart te regeer nie. Ek en jy leef tussen mense wat baie kompromie maak. Maar dit hoef nie my en jou standaard te wees nie. Jy kan nie keer dat daar water rondom die ark is nie. Maar jy kan sorg dat hierdie ark verseël is. Amen. So waarom binne en buite? Nou hier raak God se opdrag aan Noag iets besonders, want hy sê bestryk die ark van binne en van buite. Weet julle wat, ons is dikwels baie goed daarmee om ons buitekant te bestuur as ons binnekant. Want sien, buite kan ek regry. Ek kan die regte dinge sê. Ek kan reg voorkom. Ek kan glimlag en almal van julle gaan dink ek is gelukkig. Ek kan vir julle uit my mond uit sê dit gaan goed, terwyl dit in my hart nie regtig goed gaan nie. Maar sien, God werk nie net aan die kant wat mense kan sien. Hy werk hier binne ook. Jy kan aan die buitekant die regte grense hê, en in die binnekant kan jy vol bitterheid wees. Jy kan verkeerde plekke in jou lewe vermy, maar jy kan verkeerde gedagtes binne in jou koester. Jy kan die Bybel in jou hand hê en jy kan onvergewensgesindheid in jou hart hê. Jy kan 'n heilige voorkoms hê en 'n onverseelde gedagte wêreld. God sê, ek wil die buitekant van jou hê, maar ek wil ook jou binnekant hê. Spreuke 4 vers 23 sê dit vir ons so mooi, dit sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe. Waarom die hart? Want ons het 'n Afrikaanse spreekwoord sê, waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. Omdat dit wat lank genoeg binne bly moet uitkom, of deur jou gedagtewêreld, of deur jou mond, of deur jou reaksie, jou keuses openbaar dit. En dan wanneer jy in 'n storm kom, is dit die eerste plek waar dit geopenbaar word. Sien, die storm skep nie hoofsaaklik jou fondament nie, maar dit openbaar dit. Sien, Noag het nie begin om die put aan te smeer toe die eerste reendruppels val nie, né? Toe die reën begin, was die tyd vir voorbereiding verby. Die ark moes reeds gereed wees. Die storm was nie die tyd om te besluit, maar was die opdrag wat God vir my gegee het, was dit belangrik of was dit nie? Nee. Daardie besluit is lank tevore geneem. En dieselfde geld vir my en jou. Daar gaan tye kom in jou lewe wat jy nie die tyd gaan neem om te besluit wat jy gaan doen. Die telefoonlyn, die dokter gee sy uitspraak, iemand verraai jou, jy verloor iets of 'n krisis tref jou. Dan is daar nie tyd nie. En skielik gaan jy ontdeklik wat is werklik hier in my hart gevestig. Sien, 'n storm maak nie geloof nie, maar dit openbaar die geloof wat jy het. Daarom bou ons verhoudings met God nie vir die dae wanneer alles goed gaan nie. Ons bid vandag gewoonlik vir môre se storms, is nie so nie. Ons lees vandag die woord vir 'n dag wanneer ons emosies nie meer vir ons kan sê wat reg en verkeerd is nie. Ons leer vandag God se karakter ken, sodat ons in 'n donker tyd steeds kan sê, ek weet nie wat God beplan nie, en ek weet nie hoekom hy dit doen nie, maar ek weet wie God is. Dit is verseelde geloof. Ek wil julle vertel van 'n reddingstou, en is 2 verhale wat ek julle vertel. Die eerste is van 'n pa, sy seun en die seun se vriend. En hulle is op 'n skip op die see en die skip sink. En die pa het net 1 reddingstou. En hy moet besluit, gooi ek hierdie reddingstou vir my eie seun
Of gooi ek hierdie reddingstou vir my seun se vriend? Maar sien, hierdie pa se geloof is al reeds gevestig, want hy het geweet, my seun ken die Here Jesus. Hy weet waarheen hy op pad is, maar hy het ook geweet dat sy seun se vriend nie die Here ken nie, en nie weet waartoe hy op pad is nie. En hierdie pa maak 'n keuse, ek dink wat bitter min van ons sou gemaak het. En hy gooi daai ene reddingstou wat hy gehad het vir die seun se vriend. Dis die punt waarop ek en jy kom waar ons sê, ek verstaan nie wat God doen nie, maar ek weet wie God is. Hy skree vir sy seun, ek het jou lief. En hy gooi hierdie reddingstou vir sy seun se vriend. Na die diens, want hierdie prediker het dit aan die gemeente vertel, na die diens kom 2 tieners na hierdie prediker toe, en hulle sê van, maar ek verstaan nie, ons verstaan nie, hoekom sal die pa die reddingstou vir die vriend gee, of gooi, as hy nie die waarborg het, dat hierdie vriend die Here Jesus sal leer ken nie. En daardie spreker sê, maar ek was daardie pa. Ek het daardie reddingstou gegooi. En julle pastoor was my seun se vriend gewees. Hy het geen waarborg gehad nie. Sien, die punt is nie hier dat ons moet bereken wie se lewe is van waarde, wie se lewe is nie van waarde nie. Die punt is dat hierdie man in 'n ondenkbare oomblik opgetree het uit 'n oortuiging wat reeds voor die krisis in sy hart gevestig was. Hy het die ewigheid ernstig opgeneem. En dit bring my by 'n vraag. Wat sou uit my uitkom as ek geen tyd het om voor te berei? Want 'n krisis druk nie op jou nie. Dit druk dikwels uit jou uit wat reeds binne in jou is. Sien, wanneer jy weet waarheen jy gaan, begin ek en jy anders te leef. Die tweede verhaal wat ek vir julle wil vertel is van 'n man wat in 'n hospitaal was, wat self op sy sterfbed gelê het. Sy liggaam was nie baie sterk nie, en hy vra vir sy vriend, kry vir my 'n rolstoel. Want ek moet na die saal bokant ons toe gaan, want daar's 'n paar kinders wat ook op sterwe lê. Sien, ek weet, ek het al klaar die geskenk ontvang wat die Here Jesus vir my gegee het. En ek weet, as ek nou te sterwe kom, gaan ek hemel toe. Gaan ek die ewige lewe beerwe. Maar van daardie kinders weet dit nie. Sy vriend stoot hom na die volgende verdieping toe, en op daardie dag kom 30 kinders tot bekering. Kyk net wat gebeur hier. Die eerste verhaal gaan oor iemand wat bereid is om iets kosbaars te verloor, sodat iemand anders te kan leef. En die tweede gaan oor iemand wat bereid is om sy laaste krag te gebruik, sodat iemand anders die ewige lewe kan vind. En skielik sien ons, verseelde geloof maak jou nie net veilig nie, dit maak jou bruikbaar. As hierdie gedagte wat ek vandag met julle deel net eindig met beskerm jouself, stel die grense, hou die wêreld buite, het ek en jy net die helfte van die evangelie gehoor vandag. God bewaar jou nie sodat jy vir die res van jou lewe in die aard kan sit en sê, dankie Here, ek is droog nie. Nee, God bewaar jou om jou te kan gebruik. Die vraag is nie net, wat probeer by my inkom nie, die vraag word, wat wil God deur my laat uitgaan? Is dit liefde? Is dit vrede? Is dit waarheid? Is dit vergifnis? Is dit hoop? Is dit om die evangelie te gaan verkondig? En dan kom ons by die grootste geskenk. Johannes 3 vers 16, waar die Here Jesus vir ons sê, want so lief het God die wêreld gehad,
dat hy sy enige gebore seun gegee het. Halleluja. Let op, hy het hom net gegee. Romeine 5 vers 8 neem dit nog verder, maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Julle, nie toe ons onsself reggemaak het nie, nie nadat ons hom eerste lief gehad het nie, maar toe ek en jy nog sondaars was. Daardie pa in die verhaal gooi 'n reddingstou. Die sterwende man neem die evangelie na sterwende kinders. Maar God doen iets groter as dit. Hy stuur die redding vir my en vir jou. Amen. Jesus kom na ons toe, hy neem vlees aan. Hy stap tussen sondaars. Hy raak gebrokenis aan en hy dra die kruis en hy gee lewe. Halleluja. Waarom? Omdat dit die hart van God is. God se heiligheid stel grense teen sonde, maar God se liefde reik oor die grense na die sondaar toe. Om verseël te wees beteken dus nie dat ek 'n muur rondom myself moet bou nie. En niemand naby my moet toelaat nie. Want Jesus, en dit is sy voorbeeld, hy was heilig, maar bereikbaar. Hy was rein, maar naby gebrokenis. Sonder sonde, maar tussen die sondaars. Dit is geestelike volwassenheid. Om naby genoeg te wees om iemand te help, sonder om self meegesleep te word. Sien, die put was nie die bestemming gewees nie. Noag se doel was nie net om 'n mooi verseelde ark te hê nie. Die verseeling van die ark was daar omdat die ark deur iets moes gaan. Daar was 'n ander kant, daar was 'n nuwe begin na dit, en daar was grond na die water. En miskien is daar iemand hier vandag wat sê, "Joh, is dit nou my lewe?" Nee, die storm is nie noodwendig jou bestemming nie. Die ark was ontwerp om deur die water te gaan, nie om vir ewig daarin te bly nie. Wat God voor die storm in Noag ingebou het, het hom deur die storm gedra na iets wat hy nog nooit gesien het nie. Soms verstaan jy eers na die storm waarom God jou vroeër sekere dinge geleer het. Onthou jy daai vers wat jy geleer het? Onthou jy daai gedeelte in die woord wat God vir jou geopenbaar het? Daardie gebedslewe wat jy dalk opgebou het? Daardie grense in jou lewe wat jy dalk gedink het onnodig was? Daardie nee wat God baie keer vir jou gegee het? En eendag besef jy, God was nie besig om jou te beperk nie. Hy was besig om jou voor te berei. Amen. Maar daar was nog een opening in die ark, nie? Die ark is klaar, die pik is aangebring, binne en buite, die diere is binne, Noag se familie is binne, maar daar is nog een opening. En in Genesis 7 vers 16 lees ons, en die Here het agter hom toegesluit. Die Here het die deur toegemaak, nee. Wat 'n besondere detail is dit vir my en jou. Ja. Sien, God het nie alles vir Noag gedoen nie. Noag moes bou, Noag moes gehoorsaam wees, Noag moes verseël, en Noag moes ingaan. En daar stop dit. Maar toe Noag gedoen het wat God van hom verwag het om te doen God wat net hy kan doen. En die Here sluit die deur. Daar is dus twee gevare in my en jou gebedslewe, of geloofslewe as ek dit so kan stel. Die eerste is dat ek en jy verwag dat God moet doen wat hy vir my en jou sê om te doen. Want weet julle wat, ons sê baie, Here, beskerm my gedagtes, maar ek laat elke verkeerde invloed vrylik in my gedagtes inkom. Here, beskerm my huwelik, maar ek en jy stel geen grense nie. Here, help my om U eerste te stel,
maar ek gee hom net die oorblyfsels van my tyd. Party openinge, sê God, van die pik en verseël dit. Die tweede gevaar wat ek en jy in die lewe loop is om te probeer beheer wat net God kan beheer. Daar is deure wat jy nie kan forceer nie. Mense wat jy nie kan verander nie. Uitkomste wat jy nie kan beheer nie. En môres wat jy nie kan voorspel nie. Jy het gehoorsaam, nou verwag God van jou om hom te vertrou. Sien, ek is verantwoordelik vir my gehoorsaamheid, maar God is verantwoordelik vir die uitkoms. Sommige deure moet toe bly. Ons bid graag, Here, maak asseblief vir my hierdie deur oop. Maar partykeer dink ek en jy moet 'n bietjie anders te bid, deur te sê, Here, sluit asseblief die verkeerde deure. Amen. Want sien nie elke oop deur wat in ek en jy teekom, is 'n deur wat van God af is nie. Nie elke geleentheid wat na my en jou kant toe kom is 'n opdrag van God af nie. En nie elke verhouding moet behou word nie. En nie elke stem verdien toegang tot jou hart nie. Sommige van God se grootste beskerming in jou lewe gaan lyk soos 'n toedeur. Toe God die deur van die ark sluit, was Noag aan die ander kant en die vloed was aan die ander kant. Die toedeur was nie 'n straf vir Noag nie. Dit was vir sy beskerming gewees. So wanneer God 'n deur sluit, moenie altyd probeer om die skanere af te haal nie, want ons is baie geneig om dit te doen. Ons wil 'n deur oop forceer. Soms sê ons, maar Here, ek wou daardeur gaan en dis hoekom die Here vir jou sê, ek weet, en daarom het ek daardie deur vir jou toegemaak. Die laaste vraag is, nie hoe groot is jou storm nie, want ons is baie geneig om met mekaar te vergelyk. My storm is groter as joune. En weet julle wat, julle weet nie waardeur ek gaan op hierdie oomblik nie. Maar Genesis plaas die fokus hier vir my en jou op iets anders. Nie hoe groot is die water nie, maar is die ark gereed? Daarom wil ek jou nie vandag net vra wat verkeerd gaan nie. Ek wil vir jou vra, waar is die opening in jou lewe? Wat het jy begin verdra wat jy vroeër nie sou verdra het nie? Waar het jou standaard stadig begin verskuif? Waar praat God met jou en jy stel dalk uit? Wat het binne in jou lewe ingekom wat nooit bedoel was om daar binne te woon nie? En wat moet binne jou sterker gevestig word? Is dit meer woord? Is dit meer gebed? Is dit meer gehoorsaamheid? Is dit meer integriteit? Is dit meer vertroue? En dan laastens, wat het deur met jy vir God gee? Is dit die kind wat jy nie kan hanteer nie? Mamas, en ek praat met julle nie? Of beheer nie? Die situasie wat jy nie kan verander nie? Die uitkoms wat jy nie kan bepaal nie? Of die môre wat jy nie kan sien nie? Jy het gebou, jy het gebid en jy het gehoorsaam. En nou probeer jy selfs om die laaste deur oop te hou. Daardie deur is God se. Die geluid van die deur wat toe gaan. Ek wonder hoe het Noag gevoel toe daardie deur toe gaan. Hy het jare gebou, hy het waarskynlik baie vrae gekry oor hoekom die ark gebou moes word. Mense het hom uitgelag, mense het hom nie geglo nie. Maar uiteindelik staan hy binne. Nie net hy nie, sy familie is daar, die diere is daar, die ark is verseël en toe sluit God die deur. En vir 'n oomblik gebeur daar dalk niks nie. En dan val die eerste reendruppels. Noag hoef nie nou eers uit te hardloop en die ark te gaan verseël nie. Hy hoef nie nou eers te besluit of God betroubaar is nie. Hy hoef nie nou eers sy geloof te bebou nie, want hy het reeds gehoorsaam. Nou moet hy net vertrou. En miskien is dit presies waar iemand vandag staan. Verseël wat God jou gegee het om te verseël.
Maak die opening toe. Herstel die grens. Bewaak jou hart. Vul jou binneste met waarheid. Wees bereid om die redding wat jy ontvang het met ander te deel. En wanneer jy by daai laaste deur kom, los die deur vir God. Noag se veiligheid het nie daarin gelê dat hy die storm kon beheer nie, want hy kon dit nie beheer nie. Dit het daarin gelê dat hy die God geken het wat hom voor die storm voorberei het, in die storm bewaar het en na die storm die grond sou wys. Geliefdes, vandag laat God jou hart in waarheid vestig. Stel die grense wat gehoorsaamheid vereis. Want jy is nie gered om net droog te bly nie. Daar is nog mense wat die reddingsstang nodig het. Vertrou net vir God met die deur. Jy hoef nie elke storm te keer nie. Jy hoef nie elke uitkoms te beheer nie. Jy hoef nie môre vooruit te ken nie. Maar jy moet vandag net gehoorsaam wees. Want wanneer die water begin styg, is daar 'n geweldige vrede daarin om te weet. Ek het gedoen wat God vir my gesê het om te doen. Wat ek moes verseël, het ek verseël. Wat ek moet los, het ek gelos. En die deur is in God se hande. Dit is wat verseël beteken. Nie uit vrees vir die storm nie, maar uit vertroue in die God wat reeds weet wat kom. Amen. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir hierdie boodskap, Here, en dankie, Here, dat ons daaraan kan leer, Here, dat ons nie alles in ons hande moet terugneem nie. Vader, dankie dat U vir ons altyd 'n opdrag gee, Here, en dankie, Here, dat ons die vermoë het om gehoorsaam te wees. Vader, mag ek vra dat in hierdie week wat voorlê, dat U ons sal voorberei, soos wat U vir Noag voorberei het, Here. Here, maar dat ons geestesore en oë sal oop wees, Here, sodat ons kan sien en hoor wat U vir ons beplan. Vader, en mag ons die laaste deur en die beheer in U hande los. Vader, ons dank U, ons loof U, ons eer U daarvoor. En ons bid dit in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen.